Hallo, ek staan vandag hier, paar kilometer buiten Pretoria, by Waterlake Farm, vir een rede. Ek gaan vir julle wys hoe werk die Robski waterfiets. Dis hierdie oukie. Jy kan natuurlijk een paar goeders doen op die Robski fietsboot. Als jy hou van visvang, kan jy gaan visvang. Jy kan net gaan cruise op die dam. En als jy lus is vir oefen, kan jy selfs dit gaan doen. Ek gaan vir nou net een bietjie cruise. Die ander awesome ding van die Robski is sy reverse funksie. Party ouens is altyd net een stapie voor.